Moet nie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Waar ons na die boek Spreuke kyk op soek na wysheid vir hierdie lewe. En hoe lekker was het om hierdie eerste maand van die jaar en ek onthou nog laas jaar, die laaste maand van die vorige jaar af te sluit in die boek Spreuke. Net te sê, ek gaan 'n jaar afsluit en 'n jaar begin op soek na wysheid. Kom ons kyk vandag se skrif, Spreuke 20:11 sê, selfs 'n jong mens word geken aan wat hy doen. Uit sy optrede blyk of hy eerlik en opreg is. Ek onthou in my jonger dae het ek baie keer die verskoning gebruik. Ag, ek's nog jonk. Ek het baie foute gemaak. Meer foute gemaak, kan ek eerlik sê, in my eerste helfte van my lewe, in my jongmenslewe. Hierdie skrif sê, maar selfs jong mense moet let op hulle dade. Jy kan nie die verskoning gebruik, ag, ek's nog jonk nie. Want wat hy eintlik sê is, as jy die verskoning gebruik in jou jong dae, dan gaan hierdie gebrek aan eerlikheid en opregtheid gaan oor ook na jou ouer dae toe. So net iets van, kom ons hou op verskonings gebruik vir foute hou. Kom ons hou op sê, ja, ek's jonk, of ag, hy's nog jonk. Kom ons vat verantwoordelikheid vir ons lewe, selfs in ons jong dae. Vat al verantwoordelikheid vir 'n eerlike en opregte lewe. En as jy jonk begin, word dit net makliker hoe ouer jy is. Die van ons wat al ouer is, sal weet, dis makliker hoe ouer jy word om net eerlik en opreg met jouself en met ander te wees. So kom ons begin al van jongs af, vat verantwoordelikheid vir ons dade. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir die genade van Jesus wat ons kan vergewe. Vergewe vir soveel dwaasheid in ons jongmensdae. Soveel dwaasheid in, ag, ons was jonk en ons het rondgejaag en dinge aangevang. Maar Here, mag ons ook leer om verantwoordelikheid te vat van opregtheid en eerlikheid. Jonk of oud, Here, laat ons verantwoordelikheid vat en voor U leef in 'n opregte hart en 'n eerlike hart. Dankie vir die genade daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.